Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En man, wat 'n voorreg is dit vir my om vir elkeen van julle te kan bid op hierdie nuwe oggend. En dankie, baie dankie vir julle wat die tyd vat om hierdie gebed te ontvang. Kom ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n Woensdag in ons lewens toegevoeg. Vader, baie, baie dankie dat U oor ons gewaak het hierdie nag. Dankie vir rus wat ons kon inkry, Here, en dankie dat ons deur U genade opgewek is vanoggend. Dankie dat U ons gespaar het, Here, dat ons hierdie dag kan betree met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, my gebed vir elke boetie en sissa is dat hulle gevul sal wees met nuwe moed. Moed om alles aan te pak wat vandag voorlê. Liewe Here, of dit nou uitdagings is, of dit geleenthede is, bid ek, Here, vir positiwiteit in alles wat hulle gaan doen. Here, ek bid dat dit wat vandag oor hulle pad kom, laat hulle alles aanvat met albei hande, aangryp, liewe Here, en die beste maak van elke geleentheid en ook elke uitdaging. Ek bid, liewe Here, dat elke boetie en sissa hierdie dag voluit sal leef. En liewe Here, mag U die middelpunt wees van elkeen van ons se bestaan. Ek bid, liewe Here, dat dit wat ons gaan doen en ook sê, dat dit tot verheerliking van U naam sal wees. Asseblief, Here. Vader, vir vanaand se selgroepe wat by mekaar kom. Ek weet meeste kerke se selgroepe kom vanaand by mekaar. So ek bid vir hulle, Here. Ek bid vir hulle wat aanlyn is, vir hulle wat in persoon by mekaar kom. Ek bid, liewe Here, vir 'n aanraking vir elke lid wat by die groepe is. Here, ek bid in Jesus naam, vul asseblief die vertrek, liewe Here, met U Heilige Gees. Laat U teenwoordigheid iets oopbreek in die atmosfeer. Ek bid in Jesus naam, Here, raak elke leier aan met 'n woord wat eenvoudig en verstaanbaar genoeg is, 'n woord wat harte sal aanraak, lewens verander. Liewe Here, en 'n woord wat elke een saam met hulle kan vat en kan gaan uitleef. Ek bid, liewe Here, dat daar sal orde wees in elke groep. Ek bid ook so, liewe Here, dat elke een na hierdie byeenkoms meer verfris en meer gevul sal uitstap as wat hulle ingegaan het. Asseblief, Here, in Jesus naam. Here, my gebed is dat U ook asseblief vir elke een met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Ek bid dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry en dat elke een môre verfris en versterk sal opstaan. My gebed is vir kalmte oor elke een wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in elkeen se harte en in hulle gedagtes. Ek bid ook, liewe Here, dat U vir elke een sal rustig maak wanneer hulle gaan slaap. Ek bid dat alles, liewe Here, alles wat hulle nagrus wil steur, dat hulle dit voor U sal neerlê, sodat U dit kan ruil vir 'n soete nagrus. Vader, sal U asseblief elkeen beskerm deur vandag. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou wanneer hulle gaan slaap vanaand en ook U hand van bewaking oor elkeen hou tydens die aand. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.